Staan en wacht dat mensen opmaken. Wat is een surprise om jou te zien. Wessel was nou hier. Ik wil graag met jou praten. Wil je buiten zitten of binnen? Hier. Het is maar die keierplek hier. We sit omtrent nooit in die lounge. Soep. Smaak. Baie goed vir die nerves, jy weet. Hy en Diana is hier weg. Moet sê, ek is nie in favor van die match nie. Hier is dat ek iets teen Wessel het nie, jy weet. Is maar net, Janaatjie sal nooit met hom kan huisje nie. Moet nie my verkeerd verstaan, ek is baie lief vir Wessel. So lief as ek my eie Jackie was. So goed as my eie kind. Maar dit gaan nie werk nie. Ons flukse. Ons dink ons is weer in een positie om vir Liana te help. Soos Andries wou doen. Voor sy dood. Ek het altyd gesê, jy is een lady wat verstaan. Een rechte lady. Soos in royalty, jy weet. Maar Liana moet vir Wessel los. Sy maak hom opgewonde. Ah, jy weet, dit was altyd haar probleem. Altyd die man so opgewonde gemaakt. Amal, ek sê vir haar, sy moet dit check. Want as hy dit nie goed check nie, dan kan mense dit heeltemal misverstaan. My probleem ook gewees my hele lewe deur. Maar sy is maar net nice met Wessel, as hy vir hom jammer is. Altijd so jammer uit gehad, hy kind van my. Jammer Wessel is een bykie jok vir haar. En nou met die brain damage en so. As Liana ons kontak dan, kan ons gesels. Nou wees wat jy nou al gaan wat. Kom, ek maak vir ons thee. Ek weet nie. Ga niks van nie weet nie. Sê elke dag wat ou gaan was by mekaar, dan kan jy nie. Jy weet, ek dink deels daar aan mekaar aan oorlede Jackie. Ek mis die kind vreselik baie. Van al my kinders dink ek, ek was die naaste aan hom. Hy was baie lief vir Wessel. Eindelijk baie sê ek, dat alles so moes afgeloop het met die kinders, jy weet. Sit! Kleintje is seker al ijslik groot. Tijd gaan ook so vinnig voorbij. Loop hy al? Hy staan en klim teen alles op. Rechte hand vol. Nou wie lyk hy? Men kan hem eens al trekken herken. Hy trek op Susie. Is nou weer een ander story daar. Hy kon nooit haar responsibilities vat nie. Nooit nie. Sy en Wessel nou klaar gesky. Alles. Die saak was ook hier voor nie. Arme Susie. Die arme kinders.